Goeiedag en welkom by dag 38 van die pad van die kruisverdenkings. Vandag gesels ons oor die leë graf. Die opstanding van Jesus Christus is die kernpunt van ons geloof. Die leë graf is waarskynlik die kragtigste bewys dat Jesus die dood oorwin het. Meer as 2000 jaar later herinner ons onsself dat hierdie oorwinning nie net 'n historiese gebeurtenis is nie, maar 'n lewende werklikheid wat ons daagliks vorm. Soos die rooi tou wat Ragab uit haar venster gehang het en haar familie gered het van vernietiging, so red die opstanding van Jesus ons van die ewige dood en bring dit nuwe lewe. Die werklikheid van Jesus se opstanding vind ons in die woorde van die engel vasgevang in Matteus 28 vers 6. Hy is nie hier nie, want hy is opgewek uit die dood, presies soos hy gesê het. Kom kyk, hier het sy liggaam gelê. Die opstanding van Jesus sê vir ons, ons is nie meer slawe van vrees, sonde of dood nie. Omdat die graf leeg is, het ons die volgende beloftes. Vryheid van skuld. Jesus se oorwinning beteken dat ons sonde volkome vergewe is. Ons kan in vryheid en vrede leef. Krag vir die hede. Die opstanding gee ons krag om elke dag in oorwinning te lewe, ongeag ons omstandighede. Hoop vir die ewigheid. Die leë graf verseker ons dat die dood nie die einde is nie, maar die deur na ewige lewe met God. Soos Ragab 'n veilige toevlug gevind het in haar geloof in God, kan ons met vertroue na die opstanding kyk en weet dat Jesus ons ewige toevlug is. Kom ons bid saam. Here Jesus, ons loof en prys U vir die leë graf, vir die oorwinning wat U aan die kruis behaal het en vir die nuwe lewe wat U deur die opstanding bring. Dankie dat U die dood oorwin het en ons deel laat wees van U triomftog. Help ons om elke dag in die lig van die opstanding te leef, met vryheid, krag en hoop. Mag die lewe 'n getuienis wees van U oorwinning. In Jesus naam, amen.